met een groot poster uitgebring, een kennisgeving uitgebring, om te zeggen: daar is geen load shedding in hierdie afgelopen week geweest nie, en hulle sê hulle is bewus van die probleem en hulle werk hard aan. Eish kom, eish dom, is net een grapje. Ons bid dat die Heere vir ons een deurbraak sal gee met ons kracht in Suid-Afrika. En ek het net gedink, dis nogal baie snaaks. Ons is bij deel 3 in ons reeks oor die Pinksterlewe, verskoon toch, en ek gaan dan nou ook hierdie reeks afsluit vanochtend, en kom ons geniet die woord van die Here. Is my so mooi om te sien mense wat hulle penne en papiere bring, en mense wat notas vat, en ek weet baie wat nou op die foon is omdat hulle op hulle fone notas vat. Ons is in 2022, so dank die Here vir tegnologie. Wat is Pinkster? Kom, ek vat net weer saam. Pinkster is nie net een naam van een denominatie of van een kerk nie. En ek moet nou eerlijk wees, ek het so baie gemediteer oor hierdie wonderlijke woord, oor die naweek. En die Heilige Geest het my net weer bewus gemaakt daarvan dat baie mense haak vast by een naam. Let op dat Pinkster is nie net een naam nie. Ons weet die AGS is een Pinkster denominatie. Ons weet Word and Spirit is een Pinkster gemeente. Maar wat help het, jy het een Pinkster naam, maar daar is nie Pinkster in die bediening nie. Ek wil dit weer sê, want is baie sterk op my hart. Ek hoef nie net 2 of 3 speciale Pinkster dienste te hou nie, want elke week is Pinkster by Word and Spirit. Ek kry hoeveel mense wat my kontak rondom die doping met die Heilige Geest, en dan vraag ek vir hulle, hoekom is jy nie in die kerk nie? Want die Here doop mense met die Heilige Geest. Net hier in ons afgelopen Pinksterdienste was daar 23 kragdade gedoop met die Heilige Geest, sonder aan. Ek het die gemeente bedien nou in die Oosrand, so 2-3 weke terug, daar een oggend 12 mense krachtige doop met die Heilige Geest. Wat is Pinkster? Pinkster is een dagelikse belewenis met die Heilige Geest, en dis my begeerte, dat al ons mense hier by Word and Spirit, al ons vriende en volgeling, een besondere verhouding met die Heilige Geest sal hê, en dat jy Pinkster sal beleef elke dag net waar jy is, en dat jy in hemelse tale sal praat, kom aan, in die stort, in die kombuis, in die kar, en dat jy die kracht van die Here sal beleef elke dag net waar jy is. Almal sê Pinkster. So dit is nie net een naam nie. En die rede hoekom ek dit beklemtoon is, baie praat oor dit as een naam, maar hulle praat nie oor die Pinkster waarhede nie. As jy Handelinge lees en studeer, en Handelinge werk ek sommer gereeld deur, dan sien jy die Pinkster lewe. Daar word baie gestryf vandag oor, ons is nie Pinkster nie, ons is gereformeerd. Nou, hierdie gaan baie goed wees, en jy kan het gerus deel met jou familie en vriende. Ek wil 'n paar vrae vra, soos die Here dit met my gedeel het. Ons bedien oor kerkgrense, so allemaal is welkom, en ons het nie die gewoonte hier by Word and Spirit om te twis nie, kan jy groot amen sê. Ons twis nie, ons is lieve mense. Ek bedien oor kerkgrense, geloof my, hulle kom van waar. Maar kom, ek vat jou net terug na die model kerk toe. Iemand, as hy weer met jou stry, al wat jy doen is sê, kom ons gaan net na die Bybel toe. Kom ons gaan net na Handelinge toe, dis die model kerk. Hierdie hele boek is vir ons in die Bybel geplaas, dat ons kan sien hoe lyk die eerste kerk, hoe lyk die model kerk, nee? Hoe lyk die Heilige Gees kerk, ok? Dit is een boek van die Handelinge van die apostels, maar ook die Handelinge van die Heilige Gees. So ga net terug na die Bybel toe. Kom, sê vir jou langs aan jou, ek weet van julle kry koud, maar praat een bykie, dan word jy warm. Sê vir jou langs aan jou, ga net terug Handelinge toe, ga net terug Handelinge toe. Kom, ons bly net by die woord.
Okay. So as jy Handelinge gaan lees, sien ek nergens enige iets van ander denominaties, en ek sê dit in groot liefde, maar het gaan jou vry maak, om te sê, nee, maar ons hou nie van hierdie Pinkster. Wat bedoel jy daarby? Want as jy Handelinge lees, sien ek net Pinkster. Ek wil gauw vir jou iets wys. Ek wil herhaal, dat jy my nie verkeerd verstaan nie, ons bedien oor kerkgrense, ons vat hande met mense wat die Here lief het, maar ek moet bly by die woord, ek moet bly by die waarheid. Ek kan nie vir jou sê, enige iets wat vandag nou maar in die kerk ingekom het, is maar okay nie, want dit is nie okay nie. Bly by die woord. So as jy Handelinge gaan lees, kyk gou, hierdie gaan baie goed wees, dan sien ons siele word gered, luister gou mooi, klink dit vir jou soos die Pinksterlewe, siele word gered, kom aan, mense kom by Jesus uit, ons sien mense word gedoop in water, nie besprinkel nie, en ek stry nie, ek bring net vir die woord, omdat mense so stry oor die doop. So as jou familie weer met jou stry oor die doop, wat doen jy? Sê, kom ons lees net die Bybel. Sien ons dat mense gedoop is in water deur onderdompeling? Ja. In Handelinge sien ons dat mense gedoop is met die Heilige Gees en met die spreke in vreemde tale. Hoekom stry mense oor Pinkster? Mense sê goed soos, ons is nie gemakkelijk oor Pinkster nie, maar waarmee is jy dan gemakkelijk? Want dis die woord waaroor ons praat. Jesus is die doper met die Heilige Gees. Oeh, jy moet opgewonde raak, hy is die God van Pinkster. Ek probeer het vir jou mooi oopmaak en verduidelik, kan jy sien, mense stry oor goed, waaroor stry hulle? Daar is selfs mense wat vanmorgen goed te glo, en dan staan het nie eens in die woord nie, want dis oorlevering, dis traditie. Nee, my predikant het dit vir my gesê, okay, God bless him, maar dis nie skrif nie. Ek poog om net die woord oop te maak in hierdie huis, kan jy al mense, om net die woord te bedien, die woord praat, kom aan, die woord is die hoogste gesag, ek daag enig iemand uit wat nou na my kyk, al is jy predikant, of 'n pastoor, of wie ook al, as ek enig iets spreek wat nie skrif is nie, kontak my onmiddellik. En dit doen ek vir 30 jaar wat ek preek. Ons kan nie maar net sê, ach, dis okay, weet, hulle verstaan dit so, as iemand iets sê wat nie skrif is nie, want die woord is die hoogste gesag, is u met my, ons kan nie iets toelaat in die huis van die Here wat nie die waarheid is nie. En dis nou waar konflik begin kom, want nou stry mense met mekaar, en want hy glo so en daai glo so, en nou probeer ons nice wees, hoor nou wie, dis waar ons nou is in 2022, en ons probeer almal akkommodeer en sê, ag, is okay, as jy nou nie in die doop glo nie. Kom ek vraag gou vir jou, dink jy dis okay in die oë van Jesus, as ons so met die woord begin raak? Nou hoor hoe praat hy met my oor die naweek, die Pinksterlewe. Gaan terug Handelinge toe, dan kyk jy rondom herlewing, dan kyk jy rondom Heilige Geesdienste, dit wat ons hier doen by Word en Spirit, dan gaan kyk jy rondom siele wat gered word, mense wat gedoop word in water, die Griekse woord is baptizo, dit beteken om onder te druk. Ek kritiseer niemand nie, ek praat met jou oor die woord, ek bring vir die woord en ek glo allemaal gaan dit baie waardeer vandag. So nou soos in die tyd waar kerke oopmaak en sê, het maak nie saak nie, jy kan jou doop soos wat jy wil. Nee, hoe dink jy voel die hoof van die kerk daar oor? Hy het nooit enigszins iets gesê van 'n besprinkeling, want het maak nie sin nie. 'N babaatjie kan nog nie self besluit oor reg en verkeerd nie. 'N baba kan nog nie ja sê vir Jesus nie. Luister hoe mooi is die doop. Die doop loop saam met bekering. Dis wanneer jy oud genoeg is om te sê, ja Here, ek kies Jesus. Here, ek bekeer my tot U. Vergewe my sondes. Ek neem U aan as my Here en verlosser. Die doop beteken, die ou mens word begrawe, kyk gou hier, en die nuwe mens staan op in Christus Jesus, nuwe lewe. En ek probeer my absolute beste, om net die suiwer woord te verkondig. Maar ons is nou daar, ek wil gou vir jou wys, waar daar kompromie gesluit word. Want jy weet, ons verskil nou oor dit of dat, so ag, dit maak ons nou maar nie eintlik saak nie, man, ons is allemaal lief vir die Here. Toets jouself. Dis hoe mense nou gekondisioneer word. En alhoewel my hart so vir die kerk is,
en ek so lief is vir mense, kan ek nie sê, ag man, dit is niks, wanneer mense die woord begin verdraai. So, gaan terug Handelinge toe, hierdie gaan jou baie help, jy moet hierdie woord vir al jou kinders, vir jou familie en vriende aansteek. Hulle wat so stry met jou oor Pinkster. Deur die jare was Pinkster mense gespot. Vandag is die AGS net so terloops, by verre die grootste denominasie in Suid-Afrika. Ek wil nie eens ander kerkname noem nie, want jy sien, het gaan nie hier vir my oor een competitie nie. Al wat ek poog is om vanmorgen vir die woord op te maak, ek wil vir jou sê, bly by die woord. Kom, sê vir jou langs en jou, bly net by die woord. So, die doop, die dooping met die Heilige Gees, kyk gauw hier, wonders en tekens, die geef van tiendes en offergaves, waarover mense toch so strys, baie interessant, as ons oor geld praat, dan raas putte in sy koppe, ek sien het soos een aerial, hy maak so, ah, gaan hy alweer, maar dis nie hoe jy voel oor jou eie rekening, of oor jou eie huis nie, jy sien, as jy ook een passie het vir die kerk, dan gaan jy ook met passie praat daar oor, want jy wil het moet goed gaan met die gemeente van die Here. Jy wil het moet goed gaan met Godse mense, kan jy amen sê, sê weer, bly net by die woord. Waaroor stry jy, bly by die woord. Is een vreselike ding hoe mense deesdae twis. En hy is vir my een vars openbaring. Jo, hy kan so mooi praat die Heilige Gees. En Here sê, het was nooit my idee, hierdie klomp oneenigheid en verskille, en hierdie klomp denominaties en nie. Bly net by die woord, gaan net terug na Handelinge toe. Gaan kyk net hoe lyk die modelkerk. En dis waar hierdie reeks gaan, die Pinksterlewe. So vandag, selfs kinders by die skool, jy weet, ouens groepeer hulle self. O nee, daai is Pinksterkinders. Daai is gereformeerde kinders. Hierdie is Rooms-Katoliek. Ek wil dadelik sê, allemaal baie, baie welkom hier by Word en Spirit. Maar wat ek vir jou wil sê is, dit was nooit die Here se idee dat het so moet wees nie. Al wat hy wil hê is dat ons volgens sy woord sal lewe. En ek glo, dit is baie bevrydend vir almal nou. As daar iets is waarmee jy worstel vanmorgen rondom Pinkster, al wat ek jou vra, nee, gaan terug Handelinge toe en lees Handelinge soos ek, oor en oor deur. En laat jy die openbaring kry van hoe lyk die Pinksterlewe. Dan sal jy verstaan, ay, maar dis die wil van die Here. Jesus was gebore, en net so terloops, daar is nou kerke, en dis algemeen, jy kan het self gaan google en gaan lees, wat nou nie eers meer glo in die maagdelike geboorte. Groot denominaties, of wat groot was, wat net reguit sê, ons glo nou nie meer in dit nie, en ons glo ook nou nie meer in die opstanding van Christus nie, en baie van die stories in die Oud Testament is fabels. Kom, gaan doen jou eie huiswerk. Nou, ek wil een stelling maak, en moet my nie kruisig as ek goed preek nie. Maar dis nie een kerk nie, dis een kult. Hoekom sê dit, Pastoor Henry? Omdat ek vir jou wil wys, die woord bly Godse woord. Ons kan nie wegbeweeg van die woord, en dan sê, dit is maar okay, om allemaal te please nie. As ons nou nie meer glo in die geboorte van Jesus, en ons glo nie in sy opstanding, en ons glo nie, hy kom hier terug nie, en ons glo nie dat die woord gesaghebend is, nee, waarin glo jy? Ek weet nie wat preek van hierdie ouens nie. Ek wil het baie duidelik stel, ons glo in die maagdelike geboorte van Jesus Christus, ons glo in die opstanding van Jesus Christus, hy die graf, ek sal elke amen vat wat ek nou kan kry, die graf, dood en hel oorwin, en ons glo Jesus kom weer, Maranatha. En ek glo in die hele Bybel as gesaghebbend, as een mooi Griekse woord wat beteken kanon, dis gesaghebbend. Ons glo dat hierdie Bybel wat ons het, gesaghebbend is, saamgestel is, geskryf is deur die Heilige Gees. Hoekom stry mense oor die woord? Dis gewoonlik wanneer hulle nie op die plek is waar hulle moet wees. Hoekom sal jy stry oor allerhande goed, hoe oud die aarde is? Wat het dit met dit te doen? Ek wil amper sê, wat het dit met die prys van eiers te doen? Wat maak dit saak? En ja, net terloops, ek gooi dit net hier in, want ons is nou by biljoene jare, hulle koppe raas.
Bly net by die woord. Kom aan, roep uit saam met my. Sê, bly net by die woord. Luister, as jy hierdie woord vandag met jou kinders gaan deel, dit gaan een fondatie leer, dit gaan hulle levens verander, wat ek jou vandag leer, oor Pinkster. Bly by die woord. Dat hoeveel goed ingekom, wat nie van die Here is nie. Maar nou weet jy nie hoe om jou kinders of jou familie te hanteer, en nou sê jy my, ach, dis okay, is alright. Nee, ons gaan allemaal voor een gedoopte Jesus staan. Oeh, nou preek ek, prijs die Here. Ons gaan allemaal voor, luister mooi, Jesus staan, weet jy wie is hy? Die dooper met die Heilige Gees. Hierdie was sy idee, hy is die God van Pinkster, Rabo Sanga Bataya La Bataya. Ek skaam my nie vir Pinkster nie, ek skaam my nie vir die evangelie van Jesus nie. Wat ons hier het is uniek, Word and Spirit. Ons sondagaande Heilige Geesdienst is uniek. Meeste ons het nie meer aandienste nie. Jy kan kies om deel te neem. Jy kan kies om deel te wees van wat die Here nou doen. So wat is Pinkster? Dis 'n belewenis met die Heilige Gees. Elke liewe ding wat ons doen en wat ons toelaat hier by Word and Spirit, en ek wil weer sê, jy het die geleentheid om het te toets as jy wou, is net skrif, ek daag jou uit. Hoe kan ek toelaat dat ons ons besig hou as 'n kerk met enige iets wat nie skrif is nie? So kom ons praat net oor lofprysing en aanbidding. Is dit Bybels? Hallo? Is handeklap Bybels? Kom ons oefen gauw, julle wat wonder oor handeklap. Probeer het. Raak nou eerlikie. Is hande op lig, is dit Bybels? Staan dit in die Bybel? Wow! Dis toe nou nie iemand se idee nie, want die Pinkster mense was gespot oor die goed. Praat ek die waarheid? Kan ek ondersteuning kry vanmôre hier? Nou vandag word ons nie meer so baie gespot nie, want van hulle het nou bygekom. Uiteindelik, praat ek die waarheid, wat ek daarby bedoel, oor die hande klap, is toe nou al die tyd lekker, want ons was altyd gespot, julle happy clappies. Thank God I'm a happy clappy, hallelujah. En miskien moet ons sê, ons is happy clappies, en ons is happy chappies, en ons is vol vreugde, kan jy amen sê, vol van die blydskap van die Heilige Gees. So ek wil jy moet nadink oor die Pinksterlewe. Ek wil jy moet dink oor alles wat ek reeds gesê het in julle reeks. Kom ons gaan het vinnig deur. Die Pinksterlewe is 'n lewe vol krag. Dis 'n lewe vol vrymoedigheid. Ek wil jy moet dink oor dit wat ek sê. Ek haal dit net uit Handelinge uit. Die Pinksterlewe is 'n lewe vol van die Heilige Gees. Hy gebruik die terme net so. Wanneer leiers gekies was, was dit leiers volgens hierdie ek soek nou een woord, voorskrif, dankie, kriteria, baie mooi, mense wat vol is van die Heilige Gees, ek wil jy moet saam met my dink, is dit nog steeds so vandag? Nee, vandag word daar net sekere onderhoude gedoen, kom aan, laat ek praat, ek wil jy met jou hart oopmaak, is een onderhoud goed? Ja, ek doen het ook, maar wat is belangriker as 'n onderhoud? Ag kom nou mense, geniet julle die woord van die Here, is dat ons mense vol van die Heilige Gees sal wees. Jy moet so vol van die Heilige Gees wees, dat almal by die werk kan sien, jy is die lig van die wêreld, jy is die sout van die aarde, en hierdie man of hierdie vrou skaam hom nie vir Jesus nie. Skaam hom nie vir die Heilige Gees nie. So die Pinksterlewe is 'n lewe vol van geloof. Maak seker dat jy die hele reeks luister. Nou vanmorgen gaan ek nog twee goede bysit. Ek sê die Pinksterlewe, en dit is hoe hy met my gepraat het, is 'n lewe vol van gebed. Jy moet Handelinge gaan study. Ek kyk na die modelkerk. Hierdie kan eindelijk in 'n boek kom. Dis soos die Here het vir my gegee. Ons kyk na die modelkerk. Ek sê, Here man, hoe ver het die hedendaagse kerk van die Handelinge kerk al wegbeweeg? Nou weet jy wat sal mense vandag sê, maar ons is in 'n moderne tyd, jong.
Nee, nee, ek bedoel nie, ons moet soos 1940 kerk hou, of jy weet, met hoede, en jy moet jou nou bind deur tradities nie. Nee, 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 nee. Ek praat suiwer net oor die beginsels van die woord. Ek praat van, kan ons nou skielik die doop in water vervang? Kom aan, praat met my, ek wil hoor, hoe dink julle? Is dit okay om te sê, dis nie meer belangrik om gedoop te wees? Okay, dis hoe dit nou gaan in kerke, om mense te trek, sodat jy net lekker voel. Jy moet net nie aanstoot neem hier by ons. Vriend, as jy aanstoot neem, as ek die waarheid preek, is dit mos iets wat jy moet uitklaar met die Here. Kom aan, dis mos, jy gaan mos voor die Here staan, as ek net die suiwer woord van die Here bring, en jy neem aanstoot daaroor. Ek weet nie, ouens rook dik zolle. En van hulle is nog nat ook. Hoe stry jy oor die Bybel? Maar die Bybel het ons gewaarsku dat in die laaste van dae gaan dit so wees. Mense gaan meer liefhebbers van genot wees as God. Mense gaan afdwaal van die waarheid. Die Bybel sê die oordeel van God gaan in die huis van God begin. Dis waar ons nou is. En weet jy wat is nou baie gewild? Wanneer daar net vir jou gesê word hoe oulik jy is, hoe mooi en goed jy is. En dit doen jou pastoor mos altyd. Maar ek skroom nie om die waarheid te praat nie. Sê gou vir my, hoeveel mense het ek nou nog hier, wat het waardeer dat jou pastoor die waarheid preek, kom aan onder die salwing van die Heilige Gees? Kan julle nie sien dat ons in die laaste van daas, en hoe baie mense, sogenaamde Christene, wegbeweeg van die waarheid nie? Ek vertrou hier is 'n eye-opener. Die Pinksterlewe is 'n lewe van gebed. Jy is net so groot, skryf dit neer, soos jou gebedslewe. 'N biddende mens is 'n kragtige mens. En daarom skep ons al hierdie geleenthede vir jou om saam te bid. Ons maak het tot so gerieflik op woensdaande, dat jy in die gerief van jou eie huis net vir 30 minute kan saam bid. Steeds is daar party wat nie deelneem nie. Ek probeer geen last op my mense plaas. Ek het nog nooit. Jy bid omdat jy wil bid. Jy kom kerk toe omdat jy wil kerk toe kom. Kom ons vat dit 'n bietjie verder. Jy dien die Here omdat jy hom lief het. Kom aan met jou hele hart. So in Handelinge, yes, en ek het nou dit gaan study, word daar so baie gepraat van gebed. Oral sal jy sien, is jou apostels besig om te bid. Jy kan self Handelinge, gaan maak jou eie study, dan highlight jy dit. Is ongelooflik om te sien hoe daai eerste kerk gebid het. Vir elke liewe dingetjie bid hulle. Ek moet baie keer vir pastore sê, en ek sê dit in groot liefde, ek sê baie keer vir ouens, yes, as julle kan bid soos wat julle vergaderings hou, sal julle ook herlewing hê. Vergaderings het sy plek, maar luister, gebed behoort prioriteit te wees. En kan jy nie sien hoe die duiwel gebed uit skole probeer haal, uit universiteite, nou kom jy by 'n universiteit, ek meen, dis 'n gemors. Buig jou hoof vir 'n minuut en elkeen praat met sy God. En dan sê ons Suid-Afrika se Christenland. En dan sê ons die volgende, Suid-Afrika's oorgeëvangeliseer. Ek wil vir jou vra, is dit die waarheid? Hoeveel van julle stem met my saam dat ons 'n Heilige Gees herlewing in hierdie land dringend nodig het? Hoeveel van julle kom, stem met my saam dat ons ware Pinkster weer nodig het in Suid-Afrika, waar die Heilige Gees kan werk in kerke, in skole, kom aan, in universiteite, by jou huis, waar die Heilige Gees welkom is. Die Pinksterlewe is 'n lewe van gebed. As jy nie bid nie, gaan jy nooit die atmosfeer skep nie. Vra jouself af of mense weet jy's Pinkster by die werk. Want ek hoor gereeld van stories, al was so een nou die dag, toe die vrou klaarmaak by die werk, 28 jaar diens by 'n sekere staatsinstans. En hulle gesels toe nou 'n bietjie oor kerk. En die onion hoor toe nou, sy was in 'n Pinksterkerk, sy sê, my heerlikheid, is jy toe ook AGF? Na 28 jaar in die selle kantoor?
wil het eindelijk niet zeggen, nie, maar ik voel ik moet toch. Ik krijg gewoon skaam. Want is jij skaam voor die Heilige Geest? Is jij skaam voor jouw kerk? Heb jij nooit opgestaan voor Jezus? En drie decades waar jij werkt niet. Want jij is bang voor kritiek. Je ziet pastoren betaal zoveel prijzen in die vorm van kritiek. Als ik vanmorgen moet gecritiseerd worden omdat ik met liefde die waarheid breng, so be it. Maar weet je wat? Als ik nou moet lopen of na vanaandse dienst, drie diensten op een sonnige preek het, dan kan ik met een heerlijke gemoed, met een lekker hart gaan slapen en zeggen: Heer, ik heb mijn beste gegee om net die waarheid te bedienen aan die kinders. Ik heb niet geskroom om die waarheid te bedienen. Allemaal sê, die Pinksterlewe. Is jij vol van gebed? Wees eerlijk, want vanuit gebed vloeit die salving. Vanuit gebed, als je handelingen gaan lezen, dan zie je hier die ouwens het gevloeien in wonders en tekens, genezing, bevrijding. So, eindelijk kan ons een baie lang reeks, ek kan een lang reeks gepreek het, jy kan in jou eie lysie gaan maak. Pinksterlewe is een lewe van genezing. Pinksterlewe is een lewe van bevrijding. Net om het hier in te gooien. Daai ouwens het duivels uitgedrijf elke dag. Vandaag krijgen ons pastoren en predikanten wat niet eens geloof in dit. Hoor jy my hart vermoor? Dan strijlen we Pinkster en sê nie, maar ons is anders, ons is niet so nie. Waarvan praat jy? Want as jy naar die modelkerk toe gaan, als jy met die hoof van die kerk praat, dan sal jy sien hoe doen hy dinge. As jy net die evangelies gaan lees, oh, hier is goed, en gaan kijken hoe Jezus dingen gedoen het. Hij was altijd bezig om die woord te leren. En dan demonstreer hij die kracht van God. Hij was altijd bezig om die siekes gezond te maken. Hij was altijd bezig om demonen uit te drijven. Hij was altijd bezig om in wonders en tekens te vlie. So hoekom denk jy word Pinkstermanne aangeval? Dat is niet moeilijk, nee. Dat is omdat die duivel die kracht van God haat. Dat is omdat Satan die ware Pinksterbeweging haat, want hij weet dit is skrif. So toe daar allerhande goeikies gekom, gaan denk nou oor wat ik sê, allerhande denominaties, valse leringen, mensen praat vandaag van geloven. Nee, maar dit is my geloof. Huh? Jou geloof. Dat is net een geloof volgens die Bijbel. Het jy geweet dat die Bijbel sê, as net een geloof, net een Here, net een doop. Ik breng net vir die skrif. Dat is net een geloof en dis in die ware God van hemel en aarde, kom aan Vader, Seun en Heilige Geest. Dat is net een ware woord van God en dis die Bijbel. Kom aan, dat is net een wat voor jou gesterf het en opgestaan het en weer gaan terugkom. Is dit niet fenomenaal nie? Die Heilige Geest wat uitgestort was als persoon en hy is nou by sy kerk, hy lei ons, hy leer ons, hy help ons. Hy maak die woord vir ons oop. As jy nie die Heilige Geest het nie, weet wat gebeur? Dis soos 'n sluier wat voor jou hang. Dis hoekom mense stry oor alles. En tot die sluier gelig is, o, nou sien ek dit. Ja, want ons verstaan en ons sê dit in liefde. Dis hoekom mense gedoop moet word in die Heilige Geest. Ik verstom my hoe party leiers nie gedoop is met die Heilige Geest nie. Jy sê, pastoor Henry, waarvan praat jy? Glo my vry. Want hulle neem aanstoot oor die tale. Nee, ons hou nie van hierdie tale story nie. Maar dan moet jy met Jesus praat daaroor, want dit was sy idee gewees. Kan jy sien, die Pinksterlewe was nie iemand se idee iewers nie. Dit is die God van Pinkster se idee. Sê nog eenmaal saam met my, bly net by die woord. Handelinge 2:42 sê, en hulle het volhard in die leer van die apostels en in die gemeenskap, jy kan nou kyk hoe lyk die eerste kerk, en in die breking van die brood, daar is ook nagmaal, dit is nie net nagmaal. Hulle het so van huis tot huis gegaan en fellowship gehad. Vandaag leef ons in een tijd waar bieren nie eens mekaar ken nie, want mense is bang. Mense kom nie eens uit hulle huis uit. Ek het so oulike ding gepost, wat ek denk baie waar is en baie goed is. Het is alsjeblieft niet weer sê dat jy vir Jezus sal tronk toe gaan oor jou geloof as jy nie eens kan kerk toe kom vir dit. Henry, dit was een great punt geweest. Kom, sê vir jou langs my, praat met jou. Mense is so vinnig, is soos Petrus, Here, ek sal vir jy sterf, Petrus. In hierdie nacht sal jy my 3 maal verloon.
Waarvan praat u, Here? Ja, voor die hand kraai, driemaal. En dit voel vir my, daar kom een groot scheiding nou, tussen die wat waarlik die Here dien en nie. En je kan het zien. Mense is vinnig om te sê, man, ek sal tronk toe gaan vir die Here. Shhh, hou die opinie vir jouself, want van die mense kom nie eens kerk toe nie. En nie eens kerk toe kom nie. Almal sê die Pinkster lewe. So, gebed behoort deel te wees van ons lewe. Kom ons lees nog een paar skrifte, Handelinge 12:2 sê, en terwijl hulle bezig was om Here te dien en te vas, ek antwoord vra, hoekom vas en bid julle elke weekie? Dis Godse manier, dis Bybels. Is vas en bid deel van die woord? Ja, so, hy sê, en sonder nou Barnabas en Saulus vir my af vir die werk waarvoor ek hulle geroep het, en toe hulle gevas en gebid het, en hulle die hande opgelê het, is hande oplê Bybels? Ok, want jy sal nie glo hoe mense stry oor dit nie. Alles net skrif. En toe is hulle uitgestuur, en ek onthou pastoor Tini Kronier, ek was so lief om 'n magtige apostel gewees, hy het altyd gepraat van roast beef and unbelief. Hy sê, dit is hoe dit lyk vandag. In die Handelinge kerk het hulle gebid en gevas, hande opgelê en hierdie leiers uitgestuur. Nou niks fout met 'n lekker eedingetjie nie, my punt is net, dit moet nie net bly by 'n party of onthaal nie, ons moet meer bid, kan jy amen sê. Goed, kom ons doen nog ene, my tyd is op. Die Pinksterlewe is 'n lewe vol van autoriteit. Hoe klink dit? As jy die Handelinge boek studeer, gaan doen dit eers self en dan miskien moet jy om weer en weer en weer lees, totdat jy regtig sien en inneem hoe die modelkerk gelyk het. Was almal van hulle mense met autoriteit, hoekom? Want hulle was gedoop met die Heilige Gees, hulle was bidders. Sien? Ek meen, duivel uitdrywing was aan die orde van die dag. Vandag is daar debatte oor bevryding. Pastoor Herman, vandag stry ons oor bediening en sê, man, is nie my bediening nie, so ons laat het nie doen. Maar dit is deel van Jesus' bediening. Kom aan, dit is deel van die Heilige Geest'se bediening, dit is deel van die Pinksterlewe. Oralste, jy kan sommer net die goed gaan Google, daar op jou eie. As jy sien hoe hou hulle debatte oor die duivel, en bestaan hy nog, en ons wat nie glo in bevryding nie, nou denk ek, die duivel lag. As jy nie eens glo hy bestaan nie, as jy nie glo in bevryding nie, nou wonder ek net hoe help 'n predikant, 'n pastoor sy mense, as jy nie glo in hierdie waarhede nie. So, die Pinksterlewe is 'n lewe vol van autoriteit. Kom ons kyk gou na twee voorbeelde, Handelinge 8, is vir my mooi, ek lees het vinnig. Hulle het hulle toe die hande opgelê, dis die apostels, en hulle die Heilige Gees ontvang, daar is vir jou goeie voorbeeld van deel van die apostoliese bediening, dis deel van die wonderwerk bediening, die doping met die Heilige Gees. Jy kan het sien. En toe Simon sien dat deur die handoplegging, dis nou tovenaar, van die apostels die Heilige Gees gegee word, het hy hulle geld aangebied en gesê, gee aan my ook hierdie mag, so dat elkeen wat ek die hande opleid die Heilige Gees kan ontvang, maar Petrus sê vir hom, mag jou geld saam met jou vergaan, kyk hier, omdat jy gedink het om die gawe van God deur geld te verkry, jy het geen deel of lot in hierdie saak nie, want jou hart is nie reg voor God nie, bekeer jou dan van hierdie boosheid van jou, en bid God of die gedagte van jou hart jou miskien vergewe mag word. Hoe sê jy like daarvan vandag, as mense so met jou praat? Het raak heerlik nou he. Sê vir my, neem jy nog aanstoot? Sien? In die Pinksterlewe vol van autoriteit, neem jy nie aanstoot nie, toets jouself. Hoor hoe praat hierdie apostel met iemand? Hy skroom nie om in autoriteit op te tree. Maar Simon het geantwoord en gesê, bid julle tot die Here vir my, sodat niks van wat gesê word oor my mag kom nie. En nadat hulle dan kragtig getuig het en die woord van die Here gespreek het, het hulle na Jerusalem teruggegaan en die evangelie aan baie dorpe van die Samaritane verkondig. Autoriteit. En is nie net vir die apostel nie, dis vir elke lidmaat, hier is 'n apostoliese gemeente, 'n apostolie kerk waar jy toegerus word, om ook in die krag van God te vloei. Kom ons kyk nog na nog een voorbeeld, Handelinge 13, skryf het net vir jouself neer, hier is Paulus besig, hy sê, maar Elimas die tovenaar,
want so word sy naam vertaal, het hulle teëgestaan, kyk al, en het probeer om die goewerneur afkeerig te maak van die geloof, maar Saulus, dit is Paulus, vervul met die Heilige Gees, het die oop omgang gesê, kind van die duivel, wacht, van julle is nie by my. Vandag is daar oorals kinders van die duivel, kyk soms net op Facebook, vandag word alles goed gepraat, en as die pastoor of die kerk iets sê, dan word daar gesê, jy oordeel. Vandag mag mense doen net wat hulle wil, want as mense regte, everything goes. Net van januari tot maart, 6000 moorde in Suid-Afrika. Dis die nietste stats, en ek wonder of het heeltemal juist is, want hoeveel is nooit gerapporteer nie. Dit word vertel dat dageliks in Suid-Afrika is daar 67 moorde, die hoogste in die wereld. En ons mag nie iets daaroor sê nie. Ek wil vandag met autoriteit sê, net Jesus, luister mooi, 'n Heilige Gees herlewing is die enigste antwoord vir Suid-Afrika, en daarom moet die Pinksterlewe na vore kom, daarom moet Pinkstermense opstaan, met gebed en met autoriteit, en sê, genoeg is genoeg, ons vertrou die Here vir 'n ingryping in hierdie land. Maar jy mag vandag mos niks sê nie. Nou wie dink jy sit achter hy niks sê nie? Satan, hy haat dit, as die waarheid bedien word. Hy geniet nie hierdie diens vanmorgen. En hoor net wat sê die apostel vir hom. Jou kind van die duivel, vol van alle bedrog en alle listigheid, vijand van alle gerechtigheid, sal jy nie ophou om die regheid weer van die Here te verdraai nie. En nou, kyk, die hand van die Here is op jou, en jy sal blind wees en die sonne tyd lang nie sien nie, en onmiddellik het daar donkerheid en duisternis op hom geval, en hy het rondgegaan en gesoek na mense wat hom by die hand kon lei, en toe die goewerneur dan sien wat daar gebeur het, was hy verslaag oor die leer van die Here en het geglo. Hoe sê daarvan nou, as ek ouens begin uitroep en sê, jou kind van die duivel, hoe lang gaan jy nog kritisch wees, en Godse werk probeer teestaan? Gaan nie gewild wees nie, het was nie daai tyd gewild nie, is nie nou gewild nie. Wat belangrik is, is dat ons by die woord bly. Almal sê autoriteit. En is tyd dat die kerk en autoriteit sal optree. Ek het nodig dat jy my hande omhoog sal hou, om saam te bid, deel te neem, om deel van hierdie Heilige Gees beweging te word, om deel te word van die waarheid, nou, van die tyd raak min. En weet jy wat, mense is vas aan die slaap. As ons weer kyk, boom, kom die Here soos 'n dief in die nag. En is asof party ons dink, hy is op pad hemel toe, maar die nie is die Here nie. Hy neem aanstoot as ons praat oor 10, hy kom nie eens kerk toe nie. Maar hy dink, hy is op pad hemel toe. Ek sluit af. Lukas 10:19 sê, kyk, ek gee aan julle die mag om op slang en skerpioene te trap en oor al die krag van die vijand en niks sal julle ooit skade doen nie. Die Pinksterlewe. Mag jy so vol van die krag van God wees. Mag jou lewe so vol van gebed wees. Mag jou lewe so vol van autoriteit wees. Dit was vir my so mooi. Hy het so mooi met my gepraat en ek deel dit met jou. Begin jy die goede aanspreek in jou lewe wat nie reg is nie. Jy sien, dan hoef jy my nie 12 uur in die nacht te bel en sê, die duivel is los in my huis. Wat maak die duivel in jou huis? Kom, sê vir jou langs en jou, kry die duivel uit jou huis uit, jong. Miskien moet ons net weer manifesteer, ek het nou nie 'n besem nie, ek vat so my gitaar. Soos die ou tannie, hy ou pinkster tannie, vat 'n besem en sê, duivel, nou jaag ek jou uit. Manifesteer, maak sommer hy voordeur van jou oop en sê, jy is nie welkom hier nie. Het julle die woord geniet? Mag die Heer ons help, dat ons sal opstaan vir die waarheid. Stuur hierdie woord aan almal wat leef. Wees eerlik, hoe gaan het met jou familie, jou kinders? Weet jy wat sien ek? Baie van hulle beweeg weg van Pinkster af. Kyk maar. En ek sê, Here, het kan ons nie so wees nie.
Want het gaat nie oor een naam nie, het gaan oor die skrif, het gaan oor die waarheid. Dank die Heere vir sy kostbare waarheid en woord vandag in ons midde. Heere, dankie vir die bediening van die woord. Ek vra Heilige Gees dat u die naprediker sal wees en dat baie, baie siele gered sal word vandag. Baie mense gesond sal word, baie mense vrygemaak sal word, baie mense sal kies om hulle te kom laat doop, baie mense honger sal kry vir die dooping met die Heilige Gees. Here, dat mense opgewonde sal raak oor die Pinkster lewe. Ek sê vir u dankie vir u woord, Here. En dankie nou ook, Here, wat deel is van hierdie Pinkster lewe, deel is van u woord, dat ons u werk kan seën met die gee van tiendes en offergawes. En hoe bid ek, Here, vir oop hande en oop harte, hoe bid ek vir daders van die woord, hoe bid ek vir gehoorsame kinders van God. En ons vertrou u daarvoor, Here. Aan u al die eer in Jesus naam. Amen, amen. Ons diakens wag op u.